era egocentrica, zoals Sophie zei, Mils Klaarsen, opvoeder bij Liebenberg primair. Ik is properse Afrikaanse onderwijzer. Moedertaal onderrig is uiterst noodzakelijk. Want dis die taal wat jy mee groot geword het. Dis die taal wat jy ken. Dis die taal waarin jy gemakkelijk voel. So, dis die taal waarin jy geleer moet word. Want jy kan jou makkelijk uitdruk in die taal. Jy kan gemakkelijk, kan jy vir jou vir woorde, konnotasies kan jy maak in jou taal. En natuurlijk sal jy makkelijker kan leer. En as jy jou in jou taal, in jou moedertaal leer, sal jy automatisch baie makkelijker daarna, van alles was gelees, sal jy ander taal kan aanleer, of tale. So, voet die kind op in sy moedertaal. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.